Met oë vol woede en haat, briewe van mag in sy hand. 'n Fariseer met vuur in sy hart, maar blind vir die lig van die land. Toe val die lig uit die hemel neer, 'n stem roep hom by sy naam. Saul, waarom vervolg jy my? En sy wêreld het stil geraak. Van Damaskus tot genade, van blindheid tot die lig. Die Gees het hom verander, sy hart aan Christus gewig. Van tronk en storm en skipbreuk, tot lof in elke traan. Paulus, die dienaar van Jesus, met geloof wat bly bestaan. Hy skryf van Rome, Galasië, Filippe, woorde vol krag en trou. Hy leer die kerk van geloof en hoop, en liefde die grootste van nou. Hy dra sy kruis, maar sing steeds voort, sy siel deur genade bevry. Vir hom is lewe Christus self, en sterwe wins vir sy bly. Hy was slaaf van die wet, nou vry, deur die Gees wat lewe gee. Hy roem nie meer in sy eie werk, maar in Christus se kruis alleen. Van Damaskus tot genade, van blindheid tot die lig. Die Gees het hom verander, sy hart aan Christus gewig. Van tronk en storm en skipbreuk, tot lof in elke traan. Paulus, die dienaar van Jesus, met geloof wat bly bestaan. So leer ons saam met Paulus bid, u genade is vir my genoeg, want in my swakheid word u sterk. Dis die waarheid van my siel se lig. Van Damaskus tot genade, van blindheid tot die lig. Die Gees het hom verander, sy hart aan Christus gewig. Van tronk en storm en skipbreuk, tot lof in elke traan. Paulus, die dienaar van Jesus, met geloof wat bly bestaan.